Goed, Dimpo is ongelukkig met sy verdienste op belegging. Verduidelik waarom hy so voel. Nou as jy kyk na verdienste met 'n belegging in 'n vennootskap, dan moet jy altyd eerstens moet jy die verdienstes noem en of is dit hoër of laer van die vorige jaar, nê, nee, van die een wat hulle nou vra. So in hierdie geval is dit Dimpo. Tweedens moet jy dit vergelyk met die ander vennoot, want dis hoekom hy dalk ongelukkig is, nê. Nee. So vergelyk dit met die ander vennoot en dan as jy nou nog dit sê nou maar vergeet, kan jy die twee vennote se kapitaal ook vergelyk en sê het die een meer kapitaal as die ander een of is die een se lopende rekening beter bestuur as die ander een ensovoorts. Okay, of sy privaat rekening. So kom ons kyk eerstens na verdienste. So kom ons kyk, hier het hulle gesê, opbrengs op ekwiteit, is mos verdienste, nê. Nee. So onthou dit. Okay, so opbrengs op ekwiteite, so hy het 54% het hy teruggekry van 46. So kom ons sê eerste hierso, sy verdienste het verhoog van 46% na 54% toe, nê. Nee. Van Dimpo nou, nê. Nee. Dan kan jy sê, na Lapu se, ek dink syne was 100 of iets, nê. Nee, onthou ons het dit uitgewerk. 101,7%. So dan kan jy sê sy vernoot, ek dink is Slapo of wat hoe jy dit ook al sê, het verhoog van 81% na 101,7% wat vrek baie is, nê. Nee. So dan kan jy sê, obviously kan jy sê hy kan ongelukkig wees. Want sy verdienste is amper die helfte. Die helfte van Tlapo se. Okay. Van Nelu se, wat sy naam? Het ek nou gesê Tlapo. Ja. So sy verdienste, so eerste plek het ons gesê wat is die een se verdienste en wat is die ander se verdienste en hoe dit verhoog. In die tweede plek moet jy sê of is hy gelukkig of ongelukkig. Dan sê jy ja, op daai kommentaar op hierdie is, hy kan ongelukkig wees want hy het amper die helfte van die verdienste van die ander ou. Kom ons kyk na hulle kapitaal net vir interessantheid. Die kapitaal, waar is dit nou hierso? Nelu het slegs, nou hulle het nou verskillende name hier vir hierdie perd, nê. Het 325 000 en sy kapitaal is omtrent dubbel wat syne is, nê. Sy privaat rekening is ook baie beter bestuur. So dan sal ek net vir 'n ou bonuspuntjie sal ek hierso by sê, Dimpo se kapitaal is amper dubbel, of jy kan dit eintlik maar net noem. Sy kapitaal is 650 000 teenoor die NO, want hulle het nou verskillende name vir hom gegee, se 325 000. Okay, so sy kapitaal is baie beter en hy bestuur sy lopende rekening of sy privaat rekening beter as die ander ou se, nee, want hy het baie meer geld in sy privaat rekening as die ander ou. Hy het amper 3 keer, 4 keer soveel soos hy. So hoekom kan hy ongelukkig wees? Eerstens kyk ons na die verdienste. Sy verdienste het verhoog, maar nie met baie nie, nee, net met omtrent nie eens met 10% nie. Tlapo se die verdienste het met amper meer as 20% verhoog en sy verdienste is ook dubbel wat Dimpo se verdienste is. So ek sou sê, ja, ek sou sê hy kan ongelukkig wees. Hy is ongelukkig, so hierso sê hulle nie hoekom of stem jy saam nie, so jy hoef nie ja te sê nie, maar jy kan net sê hoekom dink jy voel hy so. So jy gaan sy verdienste noem, jy gaan dit vergelyk met die vennootsin, jy gaan vergelyk hoe dit verhoog en dan kan jy sê ja, hy kan hy is amper die helfte van die ander een sin of meer of minder en by dit by bestuur die een nog sy kapitaal beter as die ander een en sy lopende rekening en hy kry minder verdienste, so hy kan ongelukkig wees. Okay. So dit is 'n lekker vraag van verdienste op vennootskappe.